Hallo julle en baie dankie vir die vraag of die klomp vrae. Nou hierdie video lê baie na in my hart. Ek het vir jare gesukkel met maagsere tot 'n spesialis eendag vir my vertel het van Sambucsalf en cayenne pepper. Nou wat jy doen, is jy meng in die klein blikkie, meng jy 'n halwe teelepel cayenne pepper met 'n kwart teelepel swart peper. Van hom eet jy dan nou 'n mespunt vol 3 keer 'n dag vir ten minste 3 maande. As jy nie die cayenne pepper net so kan eet nie en jy voel dit is 'n bietjie te sterk vir jou, gaan kry vir jou die kapsules by die apteek of Dischem of hoe ook al sy, en dan drink jy daarvan so 2 tot 3 kapsules elke dag. Nou die Sambucsalf help om die maagwand te smeer en die cayenne pepper help om die maagwand te genees. Dit is ook nodig vir jou om 'n klein bietjie of 'n klein bakkie ongegeurde jogurt elke dag te eet. Nou daai jogurt help om die bakterieë in die maag te reguleer en dan om piesangs, pomelo en komkommer te eet help om die maagwand te genees. Elke aand een alwynkristalletjie te eet gaan help om die liggaam te alkaliseer, om rou eie ook te eet. Dit help ook om die liggaam te alkaliseer. Nou die volgende kosse is nodig vir jou om uit jou dieet uit te sny vir ten minste die volgende 3 maande. Daarna kan jy stelselmatig teruggaan na die kos wat jy van hou om te eet. Maar sny aan die suiker. Sny suiker, ekskuus, veroorsaak ongelooflik baie suur in jou liggaam. En dan ook dieselfde met curry, gaskoeldrank en chillies. So bly maar weg daarvan. En nee, cayenne pepper is nie 'n chilli nie. Hy word En dan wil ek ook byvoeg dat asseblief bly weg van Gaviscon af, veral as jy 'n maagseer het. Nou Gaviscon seël net die maag. So al daai suur bly binne in die maag. Jy het iets nodig wat die maag genees. So maak vir jou 'n blikkie, ag, 'n botteltjie Turlington en 'n blikkie kondensmelk aan. Sit dit in die yskas en dan eet jy daarvan soos nodig. Daai Turlington help ook om die maagwand te genees. Veilig wees, julle.